Goeiedag liefdes, dit is vir my een groot voorreg om die woord van die Here aan julle te mag bedien. En dit is die gebed van my hart, dat dit wat julle sal hoor, sal strek tot die eer en verheerliking van die Here, en dat dit ook julle persoonlik sal opbou in julle persoonlike verhouding met die Here. Ons gaan lees uit Lukas 18, vanaf vers 9 tot aan die einde van vers 14, maar voordat ons so saam lees, kom ons sluit ons oë. Ons Vader wat in die hemel is, Vader, ons dankie dat ons uit die woord uit mag lees. Ons dankie dat ons die woord in ons eie taal mag lees. Vader, is die gebed van ons hart, dat u deur die werking van die Gees ons harte ontvanklik sal maak vir die woord. Here, dat u deur die woord ons so sal vorm, om meer en meer die beeld van u seun te vertoon. Ons vra dit alles in die naam van Jesus Christus, die Here. Amen. Geliefdes, kom ons lees saam uit Lukas 18, vanaf vers 9. Met die oog op mense wat seker was dat hulle eie saak met God reg is, en wat op ander neergesien het, het Jesus hierdie gelykenis vertel. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid, die een was 'n fariseer en die ander een 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid: O God, ek dank u dat ek nie soos andere mense is nie, diewe, bedrieërs, egbrekers, en ook nie soos hierdie tollenaar nie. Ek vas twee keer in die week, en ek gee tiende van my hele inkomste. Maar die tollenaar het daar ver bly staan en wou selfs nie eers na die hemel opkyk nie. Hy het bedroef op sy bors geslaan en gesê: O God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie man, en nie die ander een nie, het huis toe gegaan as iemand wie sy saak met God reg is. Elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word, en hy wat nederig is, sal verhoog word. Ons lees tot sover. Geliefdes, na David se oorspel met Bathsheba en die moord van haar man Uria, het God vir die profeet Nathan na David toe gestuur om hom oor sy sonde te gaan konfronteer. Na aanleiding van die gesprek wat Nathan met David gehad het, het David bewus geword van sy skuld en hy tot die Here sy God gebid en sy sonde bely. So is Psalm 51 vir ons neergeskryf. En die gebed van David, Psalm 51. Dit is opgeneem in die woord van die Here en het vir ons behoue gebly tot vandag toe. David skryf in Psalm 51 vers 8: Die Here verwag opregtheid diep in 'n mens se hart. In vers 18 en 19 merk David die volgende op. Hy sê: 'n offer vra u nie, anders sou ek dit bring. 'n brandoffer wil u nie hê nie. Die offer wat u wil hê, o God, is verootmoediging. U sal 'n hart vol ootmoed en berou nie gering ag nie, o God. Geliefdes, hier was David. Hy het sonde gedoen. Hy het grove sonde gedoen. Hy het egbreek gepleeg en hy was betrokke in 'n komplot om 'n man om die lewe te bring. Die Here was heeltemal tereg kwaad vir David. En as koning van Israel kon hy soveel offers bring as wat hy wou. Soveel offers as wat nodig was om die Here se vergifnis as te ware te koop. Maar geliefdes, David het 'n diepgaande kennis en verstaan van God gehad. Hy het begryp dat dit vir die Here oor baie meer gaan as offers. Die offer wat die Here wil hê, is nie brandoffers nie, maar ootmoed en berou diep binne in 'n opregte hart. So skryf hy. Ja, geliefdes, dit gaan vir die Vader veel meer oor die hart, die gesindheid van die sondaar, as oor die offer wat die sondaar kan bring. Die vraag waarby ek egter vandag wil stilstaan, is: hoe lyk iemand wat opreg is van hart? Hoe lyk
ootmoed en berou. Geliefdes, in die gelykenis wat ons gelees het, beskryf die Here Jesus aan sy gehoor en aan ons vandag precies hoe iemand lyk wat opreg van hart is en wat ootmoed en berou as offers vir die Here bring. Jesus begin sy gelykenis. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer en die ander een 'n tollenaar. En voordat ons verder gaan, hou asseblief in gedagte wie almal in die gehoor was wat Jesus aangespreek het. Vers 9 sê, met die oog op mense wat seker was dat hulle eie saak met God reg is en wat op ander neergesien het, het Jesus hierdie gelykenis vertel. Jesus praat dus hier met die godsdienstige elite van sy tyd, die priesters, die fariseers, die sadiseers, die skrifgeleerdes. Nou in hulle eie denke was hulle vreeslik vroom en opreg en eerbaar en goed. Hierdie wanpersepsie wat hulle van hulle self gehad het, het hulle aan godsdienstige hoogmoed laat lei. Dit het weer gemaak dat hulle baie arrogant was, wat veroorsaak het dat hulle op ander mense, sieklikes, kreupeles en sondaars neergekyk het. So geliefdes, as Jesus hierdie gelykenis begin vertel, sou hulle almal dadelik hulle ore gespits het, want hier is 'n onmiddellike en 'n voor die hand liggende spanning in die verhaal. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer, met ander woorde een soos hulle, een van hulle. En die ander een was 'n tollenaar, iemand ver benede hulle, iemand wat in hulle oog glad nie 'n verhouding met die Here kon hê nie. Daar was 'n onmiddellike spanning in hierdie verhaal as Jesus die verhaal begin vertel, en jy wat die leser is, weet sommer van die begin af dat dit vir een van hierdie twee mans nie goed gaan uitdraai nie. Jesus het hulle volle aandag gehad. Hy vertel hulle, die fariseer het gaan staan en by homself gebid. En ons sien in hierdie gebed die model van die gebed wat een sal bid wat 'n selfgeregverdigde persoon is. Eers sê hy vir die Here dankie vir die sondes waaraan hy nie skuldig is nie. Vers 11 sê, o God, ek dank U dat ek nie soos ander mense is nie. Diewe, bedrieërs, egbrekers, ook nie soos hierdie tollenaar nie. En dan, geliefdes, herinner hy die Here aan al die goeie werke waarmee hy homself besig hou en al sy godsdienstige prestasies wat daarmee gepaard gaan. Vers 12 sê hy vir die Here, ek vas 2 keer in die week, ek gee 1/10 van my hele inkomste. Geliefdes, hier is 'n klomp goed fout met hierdie gebed en met die hart waaruit hierdie gebed voortkom. In die eerste plek, dit drup van trots. Dit is selfgesentreerd. Ons hoor geen belydenis van sonde nie. Ons hoor ook geen belydenis van afhanklikheid aan God nie. Dawid sê juis dat die Here nie begaan is oor offers nie. En tog doen hierdie fariseer moeite om sy lysie van offers en prestasies aan God op te noem. Wat 'n jammerte. Wat 'n absolute jammerte. Hierdie gebed van die fariseer verklap 2 goed van hom. Eerstens verklap dit dat hy ten spyte van sy godsdienstigheid nooit die hart van God leer ken het nie. Wat 'n tragedie. Hy het nie dieselfde insig as Dawid gehad nie
en dit ten spyte van sy noukeurige bestudering van Godse woord. Tweedens, verklap dit dat hy die heiligheid van God so onderskat het, dat hy gedink het dat hy aan al die eise van die Here kon voldoen. Andersom gestel, hy het sy eie vermoën so oorskat, dat hy gedink het dat hy op sy eie sy saligheid kan bewerkstellig. Geliefdes, wat 'n tragedie is het nie, dat iemand so mislei kan wees in sy denke nie. Dit kom as geen verrassing as Jesus sê dat die Fariseërse gebed nie deur die Here aanvaar is nie, want dit is nie die Here wat aanbid en verheerlik is in hierdie gebede nie. Daardie gebed is eintlik net 'n loflied tot die eer en die verheerliking van die Fariseer self. Spreuke 3 vers 34 sê, God weerstaan die hooghartiges. En daarom sê Jesus in vers 14, elkeen wat hoogmoedig is sal verneder word. Geliefdes, dit is hoe ons hart en ons gesindheid nie moet lyk wanneer ons tot die Here ons God bid nie. Ons kan nie, wanneer ons bid, trots wees en vir die Here probeer manipuleer deur hom te wys op wat ons reg doen en wat ons goed doen nie. Ons kan nie. Dis hoe ons nie moet bid nie. Dan beskryf Jesus die tollenaar se gebed en daarmee saam natuurlik ook sy hart. En onthou, Jesus hou nou hierdie tollenaar in sy gebed voor as die model van opregtheid van hart, vol ootmoed en berou. Jesus sê in vers 14, maar die tollenaar het daar ver bly staan en wou selfs nie na die hemel opkyk nie. Hy het bedroef op sy bors geslaan en gesê, o God, wees my sondaar genadig. Geliefdes, die tollenaar se gebed was radikaal anders as die van die Fariseer. Sy liggaamstaal het getuig van groot bescheidenheid. Geen trots was by hom te bespeer nie. Die vrymoedigheid om op te kyk na die hemel het ontbreek. Die enigste sigbare gebaar wat hy gemaak het, was die droewige houe teen die bors. En as hy dan bid, dan is het kort en eenvoudig en ook eerlik. O God, wees my sondaar genadig. Geliefdes, in sy gebed is daar geen sprake van sondeloosheid nie, net 'n skuldbesef. In sy gebed is daar geen lys van godsdienstige prestasies nie, slegs 'n appel op die genade, die onverdiende goedheid van die Here. Hierdie gebed van die tollenaar vertel vir ons dat hy nie soos die Fariseer voor hom die heiligheid van God onderskat het nie. Hy het geweet dat hy sondaar wat hy was homself nie kon red nie en dat hy afhanklik was van die genade van die Here. Hy het anders as die Fariseer verstaan dat sy beste dade vir die Here ewe verwerplik was. Hy het dalk raak gelees dat Jesaja geskryf het, ons beste dade is vir die Here soos vuil sakke. Die tollenaar het dit geweet en sy gebed het daarvan getuig. Dawid bid, hy sê, 'n offer vra u nie, anders sou ek dit bring, 'n brandoffer wil u nie hê nie. Die offer wat u wil hê, o God, is vir ootmoediging, u sal hart vol ootmoed en berou nie gering ag nie. Geliefdes, ootmoed en berou, dit is wat die tollenaar na die altaar van die Here toe gebring het, en daarom verduidelik die Here Jesus in vers 14, hierdie man, en nie die ander een nie, het hy so gegaan as iemand wie se saak met God reg is. Geliefdes,
Die vraag waarmee ek wil afsluit is: wat bring ons naar die altaar van die Here toe? Bring ons een lysie godsdienstige prestaties? Bring ons opsommings van ons goeie werke? Geliefdes, die Here waarsku ons hierteen. Hy raai ons aan om eerder met ootmoed en berou te komen. Hy raai ons aan om in diepe afhankelijkheid van hom te bid en ons sondes te bely. Geliefdes, daar is niemand wat hulle self kan roem op enige verdienste nie, behalwe Jesus Christus. En wanneer ons in hom glo, wanneer ons bely dat hy vir ons gesterf het, dan word sy verdienste ons toegereken. Hy word gestraf vir ons sondes, maar ons word sy verdienste toegereken. Ons verdien dit glad nie. Ons ontvang dit totaal en al net op grond van Godse genade. En daarom, baie belangrik, het niemand iets om oor trots te wees nie. Tenminste nie in jouself nie. Geliefdes, wanneer ons naar die Here toe kom, laat ons bid in diepe afhankelijkheid en in diepe dankbaarheid voor alles wat hy voor ons gedoen het. Amen. Kom ons sluit die oë. Ons Here en Hemelse Vader, Vader, ons dankie voor dit wat die Seun voor ons gedoen het. Here, ons dankie dat hy ons sonde las op sy skouers geneem het, dat hy gestraf is in ons plek. Here, ons dankie ook dat sy verdienste vir ons toegereken word. Here, ons verdien het nie. Dit kom ons nie toe nie. Maar nogtans word het ons toegereken omdat u goed is, omdat u genadig is, omdat u ons lief het. Here, dis my gebed dat ons elkeen daarteen sal waak om trots te wees. Dat ons nie in onsself sal roem nie, maar in hom wat u gestuur het. Here, vandag kan ons voor u staan en kan ons ook op ons bors slaan en bely, Here, ons is sondaars. Wees ons genadig. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen. Geliefdes, u moet 'n mooie dag hê en 'n geseënde week.